Goedemorgen, ik volgend groet ek julle hartelijk hier vanaf die walle van die Groot Rivier, dinsdagochtend, en gister het Tembisa een warm plek gewees. Baie beeldmateriaal het die ronde gedoen van betogende massas, klipgooiers, baie wat geblok word, en in die geheel chaos, en dit versprei, en dis vir ons duidelik dat die politie probleme het om hierdie massas, hierdie mense te beheer en te hanteer, soos wat ons nou al oor die afgelope klompie maande gereeld voorspel het. Maar ek wonder of die regering werklik besef wat aan die gang is, en of hulle werklik besef wat die oorsaak hiervan is. Want ek dink, hulle sien dit nie raak nie. Hulle verstaan nie die onderliggende redes vir hierdie geweld nie. En hulle skryf dit direct toe daaraan, dat hulle nie transformasie vinnig genoeg doen nie. Lindiwe Sisulu het 'n vraag gevra oor hoe lank kan die kern van die ANC staande bly as hulle nie onmiddellik aandag gee aan die herverdeling van rykdom en die herverdeling van grond nie. So baie tipies sien ons dat toe Zimbabwe destijds onder geweldige druk gekom het van die populistische massas af, het hulle met die grondonteieningsprogram beginne. Want diezelfde vraag is gevra, en die werklike rede vir die ongelukkigheid van die massas is nie verstaan nie en nie raak gesien nie. En hier vind ons diezelfde situasie, waar hulle onmiddellik kyk, okay, ons gaan die massas gelukkig hou deur die boere se grond af te vat en vir hulle te gee, as ons rykdom vat en herverdeel, en dan praat hulle nie van swart rykdom nie, hulle praat uit die aard van die saak van blanke rykdom, wat nou gevat moet word en vir die massas gegee word, want dan gaan hulle nou gelukkig wees met die regering, want dan doen die regering mos reg. Hulle koppel die dringendheid hier aan, dat dit SSM so spoedig as moontlik moet gebeur, anderster kan die land in totale chaos verval. Nou anders as Thabo Mbeki wat sê, een opstand dreig, en Julius Malema wat op die Britse pers sekere uitlatings maak, en op sy video, sy toesprake uitlatings maak, wat allemaal is maar net weer een vinger na die witgezichte, die blankes, wys, glo ek nie dat die regering werklik besef dat hulle die oorsaak is van al die probleme in die land nie. Hulle glo nie en hulle sien dit nie in, dat die val van al die semi-staatsinstellings, dat die verval van Eskom, direct aan hulle swak bestuur en wanbestuur, diefstal en korrupsie gekoppel word nie. Dis asof hulle blind is daarvoor, asof hulle blind is vir hulle eie foute en hulle eie onvermoë, en dat die rede vir alles wat verkeerd loop, direct voor die deur van die blanke gegooi word. En dan in die proces, word daar onmiddellik gedink dat ons moet vat van daardie blanke groepering en herverdeel om hierdie massas tevrede te hou. Al word die rykdom verdeel, hoe lang gaan dit hou? Waar gaan werk vandaan kom as die blanke middelklas wegval? Waar gaan werk vandaan kom as staatsinstellings een na die ander vou in duie stort?
Maar so word die woede groter onder die massa, soos wat ons gesien het in Tembisa, waar hulle die polisiestasie onder andere afgebrand het, en ek dink daar is 'n winkelsentrum afgebrand. Ek het nie eens daar alles gaan kyk nie, want daar is niks, niets nie. Dit bly net eenvoudig chaos. Chaos in die hande van die huidige ANC regering. Ek sê huidig, omdat baie van hulle ook dink dat as hulle binne in die ANC net die leiergroep vervang, dan sal dit beter gaan, of dan sal die herverdeling van rykdom bespoedig word, want dis waarop het afstuur. Dit gaan nie om dit werklik die situasie, die kernprobleem van die situasie wat werkloosheid en armoede is, spreek hulle nie aan nie. Nee, kom ons gee lewe vir hulle nog. Kom ons vat en gee vir hulle om hulle gelukkig te hou. En ongelukkig is dit die verkeerde beleid om in Suid-Afrika toe te pas. Want in al hierdie prosesse raak ons net armer die land, minder geld en raak die kanse vir 'n revolusie, vir 'n Arab Spring, waaroor ek gisteroggend gepraat het, al hoe meer en meer 'n moontlikheid. Ek sien niks wat gedoen word om byvoorbeeld spanning af te breek nie, om verhoudings te bou nie. Ek sien geen sulke pogings nie. Ek sien geen pogings waar hand uitgesteek word na blanke besighede en hulle aangemoedig word om werkskepping te doen nie. Nee, ons sien dat daar strenger reëls gaan deurkom. Ons sien dat grondverdeling gaan voorkom. Ja, hulle word teruggehou deur hofsaake hier en daar, maar uiteindelik gaan hulle dit deurvoer, want volgens hulle self het hulle nie 'n keuse nie. Anders is dit hulle einde. Hulle enigste manier om te oorleef is om spontane grondonteiening, grondbesetting toe te laat. Dan sal die probleem weggaan, maar hier gaan dit 'n stapie verder. Dit gaan ook neerkom daarop dat hulle huise kan beset. So hierdie wat hulle tussen die lyne sê en wat jy kan aflei uit dit wat gesê word, is dit vir ons duidelik dat die begin van die aanslag teen ons eindelijk nou eers daar is, nou in alle werklikheid en erns kan begin. En ons het nie veel van 'n verweer nie. Op 'n stadium gaat dit nie meer help om enigszins te probeer hof toe gaan nie, dit help klaar nie meer om die polisie te bel nie, en uiteindelik gaan ons vir onsself verantwoordelik wees. Ons gaan vir ons eie veiligheid verantwoordelik wees. Ons gaan onsself moet kan beskerm, kan onderhou, medies versorg en alles wat daarmee saamgaan. En dis jammer oor hoeveel maatskappye met invloed, groot maatskappye, hierdie onderduimse beleid van die regering stil steun. Want hulle sien vir hulle self voordeel op 'n kort termyn en tydelike basis. So daar is nie van ergens af al ordentlike georganiseerde weerstand nie. Behalwe vir Afriforum en Solidariteit wat van tyd tot tyd in die hof gaan staan en die regering uitdaag, is daar niks. Nee, ons is te gehoorsaam. Ons luister. Ek sê vir jou, as die regering vandag sal sê dat alle wonings van blankes moet aan swartes gegee word, 50% van alle blankes waarskynlik hulle woning sal afstaan sonder om iets te doen. En dis geweldig kommerwekkend, want uiteindelik moet ons kan oorleef as 'n volk, maar ons volk het nie meer trots nie, ons mense wil nie meer nie. Dis asof daar 'n papbroekigheid ingeslyp het, dat ons toelaat dat hierdie goed toenemend gebeur. Die ergste is, ons het ons wil om op te staan vir dit wat ons in is,
verloor. Ons moet onszelf voorbereiden, want ons kan niet toelaten dat ons volk ten gronde gaan nie. Ons moet onszelf kan voorbereiden en kan verdedig en kan beskerm. Ons werk baie hard hier en hierdie week het ons weer eens een kursus wat ons aanbied vir senior mense, wat help om deur die beplanningsfases te werk, om te verstaan wat aan die gang is, hoe ons moet maak en wat ons moet doen om die mees suksesvolste oorlewingspraktyk daar te stel. Dit vra voortdurende aanpassing by die situasie. Dit vra vir ons dat ons voortdurend die situasie dophou. En dit is wat ons doen by Suidland Verdediging. En as jy nog nie een lid is nie, is dit tyd om werklik te gaan sit en dink en kyk na Tembisa en luister wat sê Lindiwe Sisulu, luister wat sê Thabo Mbeki, luister wat sê Julius Malema. En besef, ons tyd is verby. Uiteindelik gaan hulle vat wat hulle wil hê, met of sonder jou. En as jy hulle gaan probeer keer, gaan jy met jou lewe boet. Dis tyd om deel te raak. Dis tyd om 'n plan te hê, sodat jou gesin, jou familie en vriende veilig kan wees. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek paar dan morgenoggend weer met julle verder. 'N lekker aangename dag en hou maar die oë oop, bly wakker en kyk wat aan die gang is in ons land.